Nasie in Gesprek, met trots aan jou gebring deur Avgri, Engen, Graan SA, Hinterland, Mweb en Senwes. Ons boere is entrepreneurs. Hulle verstaan dat hulle sonder regeringsondersteuning die mas moet opkom en hulle verstaan dat hulle eie besigheid waar hy vir die familie sorg en vir 'n klomp mense wat saam met hom werk. En natuurlijk is ons boere patrioties, want hulle produseer voedsel vir die mense in stede waar 45 miljoen mense in stede bly. En die ouens sien dit as 'n uitdaging, hulle wil die beste wees. En dis maar ek dink in Suid-Afrikanerse gene om met rugby of met sport te probeer om die beste te wees. En die landbouwers is nie 'n uitsondering nie. Die ouens probeer die beste wees, die beste tegnologie en om vooruit te gaan. Die Suid-Afrikaanse boer ding mee in die internationale mark, wat beteken dis basies 'n vrye mark vir ons boere. Daar is baie min grensbeskerming vir ons produkte en ook teenoor invoere. So as ons binnenlands produseer, moet ons meeding met die Amerikaanse boer, die Argentijnse boer, die Braziliaanse boer. So dit beteken ons moet baie effektief produseer. En die ander punt wat ook belangrijk is, ons regering gee nie ondersteuning aan ons landbou nie. Ons is van die lande wat die derde minste regeringsondersteuning kry, so die boer self moet baie effektief wees om wel internasionaal te kan meeding, en hy moet ook die nuutste tegnologie hê, anders gaan ons nie kan meeding nie. Die lande waarmee ons kompeteer, Amerika, Brasilia, Argentinië, is baie hoë potensiaal lande. En natuurlijk het hulle ook baie sterk regeringsondersteuning, soos droogtehulp skemas, prysondersteuningsskemas en versekeringsskemas wat ons nie het. So hulle opbrengspotensiaal is baie beter, hulle infrastruktuur is baie beter, hulle logistiek is beter, en dat wat ons ook vind is dat die navorsing wat tot hulle beskikking is baie goed is. Nou, gelukkig kry ons van daardie navorsing tot ons beskikking via die internationale maatskappye wat hier besigheid doen, maar ons is nie op dieselfde vlak van ons opbrengste, ons hulpbronne as wat hulle is nie. En dit kom terug na die doeltreffendheid van die Suid-Afrikaanse boer, dat hy in moeilike omstandighede wel kan produseer. En dis ook hoekom ons boere baie gewild is, hier op in Afrika is, ons kan meeding, ons weet hoe met tegnologie te werk en hoe om onder swak omstandighede wel goeie produksie te kry. Ons boere is tegnologies baie goed gevorder en wat ons vind is, hulle kry van die modernste tegnologie in die wereld. Ons kry dit direk van Amerika, ons kry dit direk van Suid-Amerika, so dis nie noodwendig plaaslik beskikbaar nie. En gelukkig het ons internationale maatskappye wat wel die tegnologie inbring. So boere doen baie moeite om tred te hou met die internationale ontwikkelings, spandeer baie geld om die tegnologie in te bring en toe te pas. En dan natuurlijk is ons boere ook baie innoverend in die instanties wat hulle ondersteun, want die ouens verstaan, as hulle nie kan meeding internationaal nie, het ons nie 'n besigheid nie. So dit is 'n voortdurende proses van investering in jou besigheid, nuwe tegnologie inbring, satelliettegnologie, rekenaartegnologie en ek wil sê ons is redelijk aan die voorpunt van tegnologie om innoverend te bly en kompeterend te bly. Bewaringsboerdery beteken doodgewoon dat jy met die natuur saam boer, dat jy nie probeer om teen die natuur te boer nie. En in Suid-Afrika het ons heel wat tegnieke ontwikkel soos vogbewaring, soos minimumbewerking om jou grond te beskerm teen uitdroging en teen die son. Daar is 'n hele klomp sulke boerderypraktyke wat ons volg en oor tyd ontwikkel het om ons juist saam in die natuur te boer, omdat die natuur in Suid-Afrika nie so goed is soos in ons mededingende lande nie. So ons het 'n metodiek gevind hoe om dit te doen, saam in die natuur die grond te bewaar en dit volhoubaar te doen, laat ons dit nie uitput nie. So dit is die ander groot uitdaging in Suid-Afrika, is om met die klimaat saam te boer en wat ons ook glo ek reg, ons reg kry. Wat boere doen is om te diversificeer en dan is daar twee opties, jy diversificeer in jou boerdery na verskillende vertakkings toe. Die ouens diversificeer ook na ander vertakkings soos in die Weskaap, die saai boere, maar wat ons toenemend vind is dat boere na die res van Afrika diversificeer. Hy pak nie op en trek nie, hulle vestig 'n boerdery daar met die kundigheid wat hy hier het en die tegnologie wat hy hier het, wat hy oorplaas soontoe. En dan baie van die jong mense gaan werk dan daar. So ons vind nie regtig dat ons boere wegtrek nie. Ons vind dat hulle noord van ons redelike merk begin maak. En natuurlik, die maatskappye van Suid-Afrika is ook ondersteunend tot hulle die tegnologie maatskappye. En dis waarin ons diversificeer en uitbrei. Ons boere is baie gewild in ander lande, in Afrika lande, hulle is baie gewild in die ou Russiese republieke, daar is baie van ons boere wat daar boer. En die rede is omdat ons entrepreneurs is, omdat ons met tegnologie boer
En daar is baie aansporingsskemas in termen van belastingaansporings, goedkoop beleggingsskemas, selfs burgerskap wat die ouens aangebied word. Jy kry grond baie goedkoper, dan is daar ook baie insentieve in termen van belasting, beleggings wat vanaf die staatse kant kom, en dit is een baie beter productieomgeving en een goedkoper productieomgeving. En ons vind, dit is nie een belemmernis, nie, inteendeel, die ouens word met oop hande verwelkom om toe te tree tot daardie landbou. En belangrik om daardie landbou te ontwikkel en kennis oor te dra. Ons glo die toekoms is goed, omdat ons een goeie basis het waarvan ons vertrek. En natuurlijk, ons kry so 250 eerstejaars studenten per jaar by die universiteit in. Omtrent die 60% is studenten van swart gemeenskappe en townships, en hulle is baie gretig om te leer oor landbou. Ons vind ook dat daar baie belangstelling is en dat die jong mense toekoms in landbou en in voedselproduksie sien. Nasie in gesprek, met trots aan jou gebring, deur Avgri, Engen, Graan SA, Hinterland, Mweb en Senwes.